Leef jy asof jy nog skuldig is? Romeine 8 sê daar is nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Jy's nie op 'n proeftyd nie. Jy's nie 'n herstellende sondaar nie. Jy's 'n geregverdige heilige. So hou van vandag af op om jouself te definieer deur jou foute. Begin jouself definieer deur jou eenheid met Jesus. Jy het nie 'n gees van vrees ontvang nie, maar die gees van aanneming tot kinders. Jy mag sê, "Abba Vader, my Vader." Genade is nie 'n noodplan nie. Dis die krag om te leef soos iemand wat aan die tafel hoort. Leef vry. Leef as kind. Leef soos Romeine 8 ons aanbeveel.